We're very excited about the Cook Sisters because we always forget how sweet it is. Gelukkig hierdie jaar het ons net 15 gehad om te proe en ons... Dit was verskriklik lekker. Die Cook Sisters wat ons geëet het, was heerlik. Dit was bitter moeilik om 3 wenners te kies. En dit is 'n heerlike competitie. Een soetsappige competitie. Ja, al wat ek wil sê is dankie. Dit is vir ons 'n ongelooflike voorreg om hierdie hele Cook Sister competitie deel van in die bos te hê. So hoendervleis is hier op baie saterig aan daar opstaan en daai helse prys om mense oor aan te. Dit weer eens, dit maak die fees spesiaal. Dit maak dit iets anders. Nou ken almal dit as 'n Cook Sister. Maar ek dink ons deesdae ken ons dit as 'n sappige ferm tipe van 'n stroperige storie. So dit is eintlik lekker dat 'n mens sien dat soos Julits in die bos dat dit half so 'n groot storie word.